Ons deel een gedeelte, ook rondom profetiese dagwoorde wat uitgekom het, ook voor vandag. Wil ek met julle weer praat vanuit Matteus 24 en net om weer te herhaal een stukkie. Ons is in die eindtijd en in al hoe meer sal ons sien oorloë, gerugte van oorloë en aardbewings en hongersnode en al die goed wat om ons gebeur. Maar dis nie die grootste ding om na te kyk nie. Die grootste teken is daar sal misleiding wees. En meer as ooit tevore, is ek veronderstel om in te hardloop in die woord van God. Is ek veronderstel om vast te hou aan die woord van waarheid. Is ek veronderstel om nie dwaas te wees, maar tyd met God se woord te spandeer. Die dwaas is die een wat nie tyd met God spandeer, wanneer dit actually nie nodig is nie, wanneer daar nie 'n krisis nie, is nie. Dat ek op 'n tyd God se aangesig sal soek, waar het nie noodwendig nodig is nie. Dis nie nou nodig om hierdie extra olie te kry nie. Maar in daardie dag, in daardie krisis, is het te laat. In daardie dag, wanneer jy in daardie situasie inkom, en die vijand komt in jou staan, dis in daardie dag wat jy moet kan sê, daar staan ook geskrywe. Daar staan ook geskrywe. En ons gaan uit die leefstijl uitkom, geloof ek in Jesus naam, van eers wanneer daar een krisis is, dan hardloop ek na God. Eers wanneer ek een antwoord soek, dan hardloop ek na God. Ja, ek moet het doen, want dit is een actie van afhankelijkheid. Ek kies om afhankelijk te wees. En omdat ek afhankelijk van God is, daarom hardloop ek na hom in daardie situasie, in daardie uitdaging. Want ek is een kind wat afhankelijk mag wees en moet wees van my Vader. Afhankelijkheid as kind, kom jy en jy eer die Vader, wanneer jy kies om afhankelijk te wees. Eer is nie net een woord van, Heer, ek eer u. Praktisch is daar 20 dinge dan wat ek doen, om waarlik in een eer te loop, in een culture of honor, in een cultuur van eer te loop, van respect te loop vir God. Kies ek om afhankelijk te wees. Kies ek om by sy woord uit te kom, omdat ek respect het vir hom, en kies dat ek is afhankelijk van hierdie woord. Ek wil niks bou, anders as op die woord van God nie. Dis een wijse bouwer. Jy kan vandag een fantastische lewe bou, een fantastische bezigheid, een fantastische lewe hê. Maar absoluut, you are setting yourself up for destruction. As jy nie kan bou op die woord van God nie. As jy nie kan bou op die woord van God nie. Mag die Heer ons help. Amen. Maar as ons nou gesê het, een van die grootste dinge vir my en jou om na te kyk in die kerk is, ons ontwaak die misleiding. Al die ander goeikies gebeur daar buiten en baie verskrikkelike goed gaan daar buiten gebeur. Tot ons heiligmaking, tot een vuur wat brand vir die goud om beter te skyn. Een geboortepyne wat in die kerk gaan plaasvind, sodat die bruid van Christus gebore kan word, waarvoor Jesus terugkom. So die vuur vir heiligmaking, die geboortepyne in gebed en verwagting in jou geloof, waarin jy staan. Dit is wat in die kerk sal gebeur, ja. En soos wat jy dan waak, hoeveel keer wat Jesus in die verskillende gedeeltes en die apostels sê, dit gaan gebeur, waak dan. Waak en bid. Gee aandag, daai waak is, laat het jou volle aandag geniet. Laat het jou volle fokus vat. Nie net kyk nie, maar fokus. Is dit nie wat ons gesê het, sien wat hy sê nie. Dat jy nie net kan kyk nie, maar jy kan insien. You have an insight, you don't have just have a sight. Wat is dit met die klomp Engels vanmorgen? Insight, not just sight. Matteus 24, 12 en 13. Hy praat van al die goed wat sal gebeur en dan kom ons, dan sê hy in vers 11. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. Valse profete is mense wat in die naam van Jesus kom. Misleiding sal daar wees. En omdat, allemaal sê omdat, omdat die ongeregtigheid, lawlessness sê die Engels, een wetteloosheid, omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Wat gebeur in jou? My broer, my sis, een van die grootste goed,
Ja, daar gaan een misleiding wees vir hierdie brein om reg te verstaan. For your mind. Maar vir jou hart. Een van die grootste goed wat in die eindtijd gebeur, is die liefde sal verkoel. Mense sal net vir hulself leef. Dus my en my situasie is ek en my uitdaging, sien ek bid volgens my uitdaging, sien ek staan vir dit wat ek moet doen. En dis hierdie rot reis, red reis. En daar is net nie tyd nie. Maar die tyd wat daar is, is gevul met myself. Dit was nou in die verlede, nie meer in die toekomst nie. Amen. Daar is soveel goed wat net moet gebeur. Daar is net soveel budgets. Daar is net soveel goed wat moet klaarkom. Daar is hierdie lewe wat ek bou. Dis hierdie plek wat ek het. Of dis hierdie... Hallo. En aan die einde van die dag, die grootste een is. Saam met misleiding. Vir hier. Is liefde wat hier verkoel. Ja, daar is een nieuwe verbond. Daar is een belofte wat jy van God het. In hierdie nieuwe verbond, in hierdie nieuwe verbond, totdat die dag wat Jesus kom, is daar hierdie eerste grootste belofte, en het is God sal kom. Hy sal sy wette hier inskryf in jou gemoed en in jou hart. Sy wette in jou gemoed, in jou hart. Die woord sê, pas op, wat die wereld na jou gaan gooi, is hier gaan een misleiding kom. Hoe jy gaan dink, hoe jy dinge gaan sien, hierso, hierbo, daar gaan misleiding kom. Hier in jou hart gaan een liefde verkoel. Laat het nie so wees nie in Jesus naam. Maar dit sal die aanslag wees op die kerk. Want God kom en sê nie, my wette en sy wette, hierdie ding van daar sal een wetteloosheid wees. En omdat die ongeregtigheid vermeerder, omdat die wetteloosheid sal vermeerder, die gekheid van daar buiten, wat sal gebeur? Dat selfs in Engeland hulle sê, ons moet die Bybel verander, ons mag nie hom as 'n hom noem nie. Met mense wat identificeer in verskillende type van identiteit. Ja, daar gaan 'n wetteloosheid wees, wat gaan grens aan 'n absolute gekheid. Maar ek moet God vertrou, dat ek nie in dit leef nie, dat ek die waarheid ken, en nog steeds in duisternis wandel. Die Heere moet my help, ek geloof vir julle ook. Amen. Amen. Daar gaan nie meer tyd wees vir isjoekies met mekaar nie. Daar gaan nie meer tyd wees vir isjoekies met jou eie self nie. Met die isjoe met jou omstandighede nie. Hou op om die isjoe met jou omstandighede te hee. En sien die geleentheid dat jy God kan loof in die middel van jou omstandighede. En jou omstandighede sal 'n issue met God hê. Because God will fight for you. God sal vir jou stry. Maar solank jy die issue het en die stryd het met jou omstandighede, kan God nie vir jou stry nie. Want jy fokus nie op hom om hom te loof. En in die lof, God woon in die lofsange van sy volk. God woon in die lofsange van sy volk. So in die strijd, in die issue, in die situasie, in die uitdaging, wil jy God moet opdag, dan is dit nie een trick om hom te loof nie. Maar dit is een eer en een respect vanuit jou hart. Dat hierdie issue, hierdie Goliat is nie groter as my God nie. Hy is nie het soveel teen my God nie. Hoe durf jy kom in die slagorders van God uitdag? Jy kom met die feite, spies in die laans in dit, ek kom met die waarheid, ek kom in die naam van die Heere. Kom met waarheid, en hanteer jou feite. Maar wanneer jy met waarheid kom, dan loof jy God vir die waarheid. Jy loof God vir die waarheid. En jy sal sien hoe die waarheid sal heers oor die feite, en hoe die feite in lijn moet kom met die waarheid. Feite, jy moet brand in die hel. Want feite, ek en jy was verkeerd. Waarheid, want so lief het God die wereld gehad. En hy oorskaad hierdie feite, dat in spuite van die feite van jou leven, my boet, my sis, van goed wat jy morgen moet hanteer, goed wat jy deurgaan, swakheid wat jy beleef, versoekinge, die ding waarin jy geval het, die ding wat jy besef, is, laat die waarheid van vergifnis, die waarheid van die bloed, dit oorskaad die, kom in oprechte nederigheid, bely dit voor God. Hallo, en morgen kan 'n nuwe dag wees. Laat morgen dan een nieuwe dag wees vir jou. En omdat die wetteloosheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, sal gered word. Nou wat is dan hierdie volhard, man? As die liefde gaan verkoel,
En die misleiding gaan hier wees. Wie is die een wat volhard? Die wat volhard om die woord te leer ken, dat daar nie misleiding kom nie. Die wat volhard om een intimiteitsverhouding met God te, dat jy sal volhard in daar die liefde, jy sal volhard, dit gaan jou iets kos om een levende liefdesverhouding met God te. Kom en sê, dit gaan my iets kos om een levende liefdesverhouding met God te hee. So die wat volhard tot die einde toe, nie net om te pas op vir wat daar buiten gebeur nie, glad nie, wat daar buiten gebeur, moet daar buiten gebeur, maar jou uitdaging wat God vir jou gee is, om te volhard met die woord, dat jy die woord in eenvoudigheid kan vat, zodat jy kan sê, daar staan ook geskrywe, en volhard in die liefde, volhard in die liefde, want aan die einde van dag, alles sal vergaan, maar die grootste is die liefde. Amen. Ons is met mekaar. Right, volgende jene, sal jylle net na daar jene toe ook, sal met my gaan, asseblief. 2 Timotheus. Jylle is al daar, nee. 2 Timotheus 3 en tot 4. Nou, as klomp skrifte, maar ons kyk net na hierdie twee. Maar weet dit, weer eens, hoeveel keer sê Jesus en die apostels, waak dan, weet dit, ek het vir julle al hierdie goed verduidelik, ek het 1, 2, 3 hoofstukke, alles verduidelik, so dat julle sal weet, so dat julle kan weet, God vereis van jou, dat jy sal weet, dat jy sal waak, dat jy sal kyk, dat jy sal sien, maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, want die mense sal liefhebbers van hulself wees. Liefhebbers van hulself wees. Geldgierig is, dit gaan nog steeds oor liefde vir jouself. Grootpraters, want ek is lief vir myself. Trotshart, want dit gaan oor myself. Lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, want dit gaan oor myself. Ouers kan ek hof toe vat, as hulle teen my staan met sekere keuses in myself, dan vat ek hulle hof toe. Hallo, ek praat nou van selfs 10 jaar terug, was hier so een man, een pastorskiet, van een ander land, een westerse land, hy het die pa baie goed geken, hy was eerst in Zuid-Afrika, en die laat daar so in Engeland, hy was nogal, het een sekere houding gehad, en toe sy pa om een pak slaag gee, toe gaan hier die pastor skiet en hy gaan klaar die pa aan en die pa het in aand in die tronk geslaap. Die pastoor het in aand in die tronk geslaap. Prys die Here, die Here het een groot werk in hom gedoen toe hy Kreari toe kom en die Here het, ons het lekker geterg oor daar jyne actually later. Maar het is nou 10 jaar terug, never mind wat vandag gebeur. Die Here gaan ons help. Amen. Ondankbaar, onheilig, sonder natuurlijke liefde, sonder een liefde wat reg is voor God, sonder een liefde, maar een liefde wat moet manipuleer, deel van het is last, een liefde wat een kwaliteit is om iets te kry, natuurlijke liefde wat God jou geeft, dit wat eg is, liefde wat eg is, is nie gefokus tot jouself, is nie gefokus tot jouself, hoe ek die dinge sien, en hoe ek, en wat my situasie is, want God ken my hart, halleluja. Sonder natuurlijke liefde, sonder onfatsoenlik, kwaadsprekers, sonder liefde vir die goeie, weer eens, einde van vers 3, sonder liefde vir die goeie, en aan die einde van vers 4, liefhebbers van genot meer as liefhebbers van God. In die hele context, is het kort die ding van die liefde, die liefde, die liefde, die liefde. My broer, my sis, wat gebeur in jou? Wat gebeur in jou aan die einde van die dag met die liefde van God? Gaan vraag jou hierdie week en laat het een vraag wees vir jou, soos wat jy al hoe meer sien hoe die wereld geskit word. Soos wat God sê, ek gaan nog die hemel en ek gaan die aarde skit. Die grootste vraag is nie, is dit die eindtijd nie. Die grootste vraag is die soms leiding en wat gebeur met die liefde in my hart? As die soms leiding, en wat gebeur met die liefde in my hart? Dan sê, so, skryf gauw asseblief hierdie 10 pyntjies neer.
Ons gaan nou deur om hart loop. 1. Loyaliteit. Loyaliteit. Hoe gaan ek dan in hierdie liefde wandel, my broer, my sis, hoe gaan jy seker maak dat jou liefde nie verkoel nie? Hoe gaan jy seker maak dat jou liefde nie verkoel nie? Loyaliteit. Openbaring 2 vers 4. Vir die eindtydkerk praat Jesus en hy sê, ek het dit teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Hoe het jy jou eerste liefde verlaat? Jy moet weer die gevoel kry dat God jou lief het en jy God lief het. Nee, alles behalwe. Hoe verlaat ek dit? Hoe verlaat ek die eerste liefde? Deur ander goed lief te hê. Daar hierdie skrif wat ons nou net aan gekyk het. Een liefde vir die geld, een liefde vir jezelf, een liefde vir dat, een liefde vir dat. Maar een liefde verkoel, deur dat ek een ander type liefde kies. Deur dat ek een ander liefde kies. Hallo, ons het sy liefde in die ijskas, as ek nou so kan stel. As veronderstel om een warm liefde in jou te leef. Maar daar kan een warm liefde selfs vir toren wees. Dat is die liefde wat in jou leef, my boek, my sis. Hoeveel van dit is God, type liefde? En op een sondag dan hoor jy, en wanneer jy bid hoor jy, maar daar is nie een liefde wat aangewakker word nie. Wanneer ek bid, wanneer ek in tale bid, wanneer ek met die woord is, wanneer ek hier so sit, wanneer ons lof en dan bid, wanneer jy die CD opzit, of wanneer jy net jou eie deentjie, wat jy hoop niemand hoor nie, maar die hele hemel hoor, daar is hy, wat jy daar buiten gaan sing, daar in die veld, mag dit vanuit die warm liefde kom, wat God ken, wat God ken. Maar wanneer jy hierdie lied sing, dan kies jy een loyaliteit. Baie keer in een verhouding, baie keer in die huwelik, baie keer met boeties, sissies, baie keer met in die Here, boeties en sissies, in een gemeente, baie keer met God, is het een keuse, jy kies een loyaliteit. Ek sal nie egbreek pleeg nie. Jy kies dit. Hallo? En egbreek is nie met een ander persoon het nie. Maar is met een ander ding, hier so nie gees. Ek sal nie egbreek pleeg, die liever vir geld te wees as vir God. Ja, maar wie van julle wil bjorn, ek soek geld. Ek vrees dat daar te min gaan wees. Dis die focus meer op die geld. Ek vrees dat daar nie genoeg gaan wees nie. So ek beter my vrek werk, ek beter werk, dat daar nie te min is nie. Hoe kan die vrees werk? Die vrees kan net werk, omdat die God-type liefde nie daar is nie. Want as die God-type liefde wakker is, dan drijf die God-type liefde die vrees na buiten. Hallo? So hierdie ding van een focus op geld, hoe gaan ek uit dit uitkom? Ek moet hardloop na God en sy liefde en wie hy is, en ek moet verklaar, Here, U is my voorsiening. Is ons met mekaar? Ach, iemand nog hier? Wat sê? Loyaliteit, so my boet, my sis, kom terug na jou eerste liefde toe. Die eerste liefde wat bestaan het, is God, want hy was van die heel begin, hy die woord begin uitgedink, so dat ek en jy begin kan verstaan. Maar hy was voor die woord begin. Is julle met my? Van ewigheid af. Maar die liefde wat van ewigheid af is, wat voor die begin was, dis my eerste liefde. Amen. Jy maak die keuse deur die Heilige Gees. Loyaliteit. Nommer 2. Gehoorsaamheid. Johannes 14, 23. Dis ook die kernvers, ne? Van El Vader Zoon, gemeente. As iemand my lief het, dan sal hy my woord bewaar. He will obey my commandments. If you love me, you will obey my commandments. Die bewaar is, ek sal nie net vinnig luister wat die Here sê en het vinnig gaan doen en is dit nie. Ek sal gehoorsaamheid bewaar as 'n ekspressie van liefde. Jy moet daai net neerskryf. Gehoorsaamheid is 'n ekspressie van liefde. God gee jou die vermoë. 'n Vermoë om te wys jy hom dat jy hom liefhet. En daai vermoë is nie net die woorde ek het jou lief nie. Hy soek het op jou lippe, vanuit jou hart, ja. Maar gehoorsaamheid is nie so dat jy in die moeilikheid is, of nie in die moeilikheid is. So dat jy die regte ding doen,
en nie die verkeerde ding doen nie, boom van kennis van goed en kwaad. Nee, gehoorsaamheid is een expressie wat God jou gee om hom lief te hê. As jy my lief het, dan sal jy my woord bewaar. En gehoorsaamheid, die woord bewaar, verstaan jy wat ek sê, as ek sê woord bewaar, is meer as net die woord gehoorsaamheid. Ek bewaar hierdie geleentheid, ek bewaar hierdie beginsel van gehoorsaamheid. Ek sal gehoorsaamheid leer. Die skrif sê selfs, Jesus het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Hy het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Daar is een diepte in gehoorsaamheid, my broer, my sis, as een expressie van liefde. Jy sal hierdie beginsel bewaar van gehoorsaamheid. Jy sal het nie net sien as die ding van, ek is uit die moeilikheid, ek is in die moeilikheid, ek is uit die moeilikheid, ek is in die moeilikheid. Ek sal nou maar doen die regte ding. Nee, jy staan by een verkeerde boom. En die slang gaan nie vir jou verduidelik hoe lief is die Here vir jou nie. Hallo, ontvang gehoorsaamheid as een geleentheid. Kom ons sê, gehoorsaamheid is een geleentheid. Dit is een geleentheid om God lief te hê in die praktijk. Dit is een geleentheid om God lief te hê in die praktijk. Dit is gehoorsaamheid. As jy my lief het, sal jy my woord bewaar. Nie manipulatie nie, it's the other side of the coin. As jy Godse liefde het, gaan gehoorsaamheid werk. As jy sukkel met gehoorsaamheid aan God, verstaan het, die liefde het begin verkoel. Die eerste liefde is begin, wat ek het begin verlaat het. Kom terug na Godse liefde, en jy sal gehoorsaamheid leer. Jy sal leer hoe om gehoorsaam te wees. Maar as ek gehoorsaam is, net omdat ek nie in of uit die moeilikheid wil wees, dit is een performance, my broer, dit is een performance. Dis een performance van die seun, nie die verlore seun, nie die ander seun wat by die huis was, wat sy pa sy hart nie geken het nie. En daarom toe die verlorenis ingekom het, soos wat die verlorenis terug gaan kom na die kerk toe, gaan baie in die kerk issues hê met hulle. Die wat in performance was, ek het die ding reg gedoen, hy het alles opgemors, hoe kan u vir hom, hoe kan pa vir hom een vetgemaakte kalf gee, en een kleed en een ring en al die goed. Dit is onregverdig, dit is nie reg nie. Jy kan hier so sit en jy het soveel goed gehad dalk in jou fysische familie, in die kerk, seer gekry, ne? Hallo? Want dit was nie reg nie, dit was nie reg nie. Dit is onregverdig, dit is regverdig. En hier die slang sê vir jou, amen. Nee, ek moet my God vind. Ek moet my God vind op die regte plek. En dit is in die plek van genade, waar ek in haar eerste liefde staan, ek ontvang het, en gehoorsaamheid sien ek as een geleentheid, as iemand my woord bewaar, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, my vader sal hom lief het, maar hoe werk dit nou, dit klink ons verkeerd, as jy my lief het, sal jy my woord bewaar, en dan hier sal die vader jou lief het, nie, dan sal jy die liefde as een praktijk beleef, maar as jy nie liefde respecteer, en dat het nie cheap liefde is nie, dit is nie goedkoop liefde nie, as God sê, hierdie is die type liefde, as jy my type liefde het, sal gehoorsaamheid deel daarvan wees. As iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. As jy my type liefde het, sal gehoorsaamheid deel van het wees. Want is op een ander vlak. My en jou intimiteit, sê God, is op een ander vlak. It's not a cheap thing. It's not a cheap religious thing. En dan, as jy so vaderse liefde sal beleef, wanneer ons op hierdie kwaliteit vlak beweeg, sê God, dan sal ons kom, Vader, Seun, Heilige Gees, en ons sal by jou woning maak. And we will come and make our home with you. Dis wat ons sê as die hart wat ons glo, van die doel van die kerk, our Father's home. Hoekom is ons our Father's home? Want dit is die visie van die kerk. God bou sy kerk. God bou sy kerk, en dan gee die Vader die kerk vir Jesus as die bruid. Jesus bou die kerk, en gee die kerk vir die Vader as, hier is my Vaderse woning. Hallo? En die woord kerk, beteken ons ekklesia, die uitgeroepenis. Ons is uitgeroep vir het doel. Uitgeroep vir het doel. Amen. Is ons nog hier? Daar is hy, gehoorsaamheid. Daarheen. Discipline.
Wat gebeur in jou? Wat se discipline werk in jou? Wat se gehoorsaamheid werk in jou? Wat se loyaliteit tyd werk in jou? Dit is alles wat in jou werk wanneer jy daai eerste liefde herstel. Wanneer die liefde nie in jou verkoel. Verkoel. Want meer en meer sal die liefde verkoel. En jy gaan staan teen daai rabbies wat die hel vir jou gaan gooi al hoe meer in die eindtyd. Deur dat jy jou loyaliteite gaan evalueer met die Heilige Gees. Jy gaan jou gehoorsaamheid evalueer met die Heilige Gees. Is dit vanuit performance of vanuit verhouding? Jy gaan die dissipline in jou lewe evalueer. Dissipline, sê hy, is soos 'n saak van droefheid, sê die skrif in Hebreërs 12, né? Jy onthou hom. Soos 'n saak van droefheid, maar dis omdat God sê jy is nie 'n cheap kind nie. Jy is nie 'n onegte kind nie, Engels, you're not an illegitimate child, because I believe in you, sê Vader, omdat ek jou sien as 'n echte kind, omdat ek jou sien as a legitimate child, omdat ek jou respekteer as my kind, sê God, daarom is daar discipline. In Openbaring 3 vers 19, wat hy met die laaste kerk praat, die 7 briewe aan die 7 kerke, in die eindtyd, verduidelik hy net sy hart weer. En hy sê, want daar's elkeen wat ek lief het, disciplineer ek. Iemand saam met my gaan daar. 3 vers 19. Almal wat ek lief het, in die ou vertaling, bestraf en tuchtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Almal wat ek lief het, hy dreig hulle nie met die hel nie. Hy sê, sien my hart en daarom wees ywerig om jouself te bekeer. Moenie net die gedagte kry van, ja, ek voel skuldig hieroor, Here vergewe my. Vanuit die emosie van skuldig voel, net vir die Here te sê, sorry Here, dit is nie bekering nie, nee. Bekering is, ek kies om te draai. Ek kies om terug te loop na sy liefde. Want ek respekteer hierdie Vader, hierdie God, hierdie Papa wat vir my sê, ek het jou lief. Sien my hart. Daarom vra ek jou om te draai na my toe, sê die Vader. Allemaal nog hier. Ek sien party gaan in die rus. Ek weet nie van die Here in hier, maar halleluja. Disipline. Daar is hy, disipline, my broer, my sis, mag God jou help om sy hart te sien. Wat se disipline sit jy op jouself? Jy vat tyd en ek het 'n disipline op my om hierdie ding reg te doen. Want anders gaan die geld nie uitwerk nie. Jy beter disipline hê, want jy moet getrou wees aan dit wat God aan jou toevertrou het. Ja, maar maak seker, daar is 'n disipline op jou om by die woord uit te kom. 'N disipline vir gebed. Nee, ek is in die vryheid. Nee, jy is totaal mislei. As vryheid beteken jy bid en jy lees Bybel wanneer jy ervaar om te lees. Nee. Daar is 'n disipline op jou, want ek en jy is nie God nie. Hallo. Maar selfs in die Godheid is disipline, het Jesus vir ons kom wys op aarde. Nommer 4. Gee alles, liefde, gee alles. Johannes 3, 16. So lief, almal sê, so lief. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gegee het. Die hart van die hemel het hy gegee. So lief het God. En dan sê die, hy in Johannes 10, he, geen groter liefde, jy kry nie 'n groter liefde nie, is dit, dat iemand sy lewe neerlê vir sy vriende. En die goeie herder lê sy lewe neer vir die skape. Daar is 'n liefde, maar jy is nie 'n speel met hierdie liefde nie. It's all or nothing. God sê, dis alles of niks. Dis alles of niks, maar as jy niks beleef nie, as jy niks beleef nie, dan is dit omdat jy nie alles gee nie. En alles gee beteken nie alles wat jy gee is perfek nie. Hallo, beteken nie alles wat jy gee is perfek nie. Maar dat jy alles oorgee aan jou God deur die kruis. Dis jou hartsgesindheid, dis jou geloof, dis jou gebed. Amen. Nommer 5. Wys God se hart. Liefde wys God se hart. God wil sy hart vir jou wys. Hoe moet jy dan seker maak dat die liefde nie verkoel nie? Die liefde moet nie verkoel nie. Hoe minder disipline jy vat, hoe meer verkoel die liefde in jou. Hoe meer is daar 'n verkoeling van die liefde. En wat jy vir jouself sal leef.
Jy sal vir jouself leef. Jy sal 'n liefhebber van genot wees. Jy sal 'n liefhebber van jouself wees. Jy sal nie die liefhebber van God wees nie. Hoe weet jy dit? As jy sien, ek vat nie regtig daai dissipline nie. Ek is nie in 'n verhouding met iemand van disipelskap regtig nie. Ek disipel nie regtig ander nie. Dan daai liefde werk nie. Wat ek ontvang van God af, maar ek ontvang van ander en ek gee aan ander. Julle moet. Almal sê moet. Die skrif sê daar so, gaan 1 Johannes deur, jou, hy is eintlik bietjie baie rof, oor hoe hy sê, hoe die liefde moet werk. Vir 'n man wat die openbaring het van liefde, en die ander kant wat hy koppel in die boek van Johannes is, moet. Moet. As jy lief het, dan sal jy. As jy lief het, dan moet jy. So hy maak so, hy daag die kerk so uit om te sê, as jy sê, jy het hierdie God type liefde, as jy sê, jy het liefde, en het is nie cheat nie, dan sal dit die volgende wees. Dan moet hierdie bewys daar wees, dan moet hierdie levensstijl daar wees, dan moet hierdie woorde, dan moet hierdie hart in jou wees. Dis wat hy adresseer, wys God se hart, liefde, wys God se hart, en as jy daar hele boek wil vat, asseblief, gaan werk om deur, so dat jy kan sien, God se hart vir jou, en hoe moet jy sy hart kan wys, as jy sy liefde ontvang het. Nummer 6, ja, ek wil by elke punt bietjie stil staan, maar ag, ons moet seker aangaan, ne. 6, fasiliteer verhouding, 1 Johannes 4:20, Die liefde faciliteer verhouding. My broer, my sis, die concept van verhouding, jy kan self sê, concept van verhouding, die energie van verhouding, die validation, die recht wat jy het van verhouding, gaan oor liefde. Die recht wat jy het om 'n verhouding met God te hê, gaan oor liefde. Want so lief het God die wêreld gehad. So het God 'n verhouding met jou begeer, dat hy sy seun gegee het. Dat hy sy seun gegee het. So het hierdie passie van liefde om gedryf in homself, dat hy moes net homself gee. Hy kon nie anders nie. Hy kon nie anders nie. Liefde faciliteer verhouding. Daai vers praat van, as iemand sê, hy het God lief, maar hy haat sy broer, one week fake, die waarheid is nie om, jy is 'n leenaar. As jy die issues het met jou broer die hele tyd, die issues met jou sissie, verstaan het jy die issue met God die hele tyd. Jou issue is met God. Maar as jy dit wil uitwerk, en sê, maar ek het regtig God lief, dan gee God vir jou dit op 'n konkrete manier, dat jy kan die genade hê om te sien, hoeveel egtheid is in hierdie liefde tussen jou en God, en hoeveel valsheid, godsdienstigheid net, is in hierdie liefdesverhouding tussen jou en God. En God gee vir jou die barometer, prys die Here. Die ou wat 'n huis bou, maar hy het geen manier om uit te vind, bou hy reg nie. Ja, man, daai man het geen genade nie. Dis unfair, dis onregverdig, dis nie geen genade nie. Hallo, dis nie reg nie. As jy vir daai persoon omgee, daai bouer, wat hy en sy gesin in die huis gaan bly, as jy vir hom omgee, dan moet daar ergens 'n manier wees, hoe hy kan sien, ek bou reg of ek bou verkeerd, ek bou reg of ek bou verkeerd, nie eers 'n ontsaglike tragedie en ongeluk, voordat hy besef, ek het verkeerd gebou. Is ons met mekaar? En daai maatstaf van ek bou reg of ek bou verkeerd, wat God jou gee, is mense om jou. Familie en vriende, en familie wat nie noodwendig vriende is nie. En boeties en sissies in die Here, ja, wat jy party lief het en wat jy party kies, mag die Here ons help. Faciliteer verhouding. Liefde faciliteer verhouding. Wat moet ek in my verhouding doen? Ek moet leer om lief te hê. Ek moet leer om lief te hê. En kyk dan die liefde tussen die Vader en die Seun. En dit is 'n simboliek van verhouding wat God in die drie eenheid het. God in die drie eenheid
Daar is een groot woord wat daar uitkom, verhouding. God met homself in iedere eenheid is, daar is een sekere verhouding tussen Vader en Seun. Jezus het een sekere verhouding met die Heilige Geest en met die Vader. Heilige Geest het een sekere verhouding met die Vader en met Jezus. Kijk na verhouding wat in die Godheid bestaan, wat in die drie eenheid bestaan. Kijk in die woord, hoe was hulle verhouding met elkaar? En sê, Heere, leer my, U is my voorbeeld, U is my voorbeeld. Maar in dit sê God, as jy wil weet of jou liefde eg is tot my, kyk, hoe diep is jou verhouding van liefde met mense om jou. En dit sal vir jou sê, hoe ver het jou liefde verkoel tot jou God, en hoe ver is daar een rykdom van liefde met jou God. Want as daar een verkoeling is, en het is net so, man, dan maak ek my hart toe met hierdie een. Het is net so, dan is my hart verkoel teenoor hierdie persoon, want ek beskerm my hart, want ek het seer gekry, die leerstelling beleef. Net so. Jy moet net verstaan, so maak jy met God. Net so, tussen jou en God, jy maak net so. Dan verkoel die liefde. Want wanneer ek daar staan, en ek kan offense vat, en ek het, gaan vrees, ek kan seer kry, kies ek. Ek kies die liefde wat die vrees uitdryf, of ek kies die vrees, en die liefde gaan nie nou die sê heen nie. Ek kies, ek maak die keuse. En so gaan God vir jou keuses gee, so dat wat? So dat jy in die versoeking kom, agter louter vreugde, count it all joy. Hoekom? Want die versoeking gaan maak dat jy groei in jou liefde. Hier kom ek en Madeleine maak my kwaad, jy weet, sy geef my pampoen, maar sy het een klomp goed aan gegooi, jy weet. En in die keuse, om te sê, ek gaan nie vies wees nie, ek gaan nie net vergewe nie, ek gaan nog steeds lief hê. Vergifnis is een ding. Vergewe, maar ek sal nie vergeet nie. Allaai rabbies, julle het hom al gehoor. Maar dat daar nie net een vergifnis is nie, maar daar moet nog steeds een liefde wees. As dit waar is, dan is ek nie in een plek waar my liefde vir God verkoel nie. Maar as jy net so kan koud word in jou mense, verstaan, daar is een koudheid in jou liefde tot God. En dit is die een groot ding wat die Satan en die hel in jou wil doen, vooral in die eindtijd. Waar terug wil kom, God wil terugkom vir een gesuiverde breid. Wat God wil terugkom vir een breid wat hierdie ontzaglike verlange naam het. Die kerk in een statuur en in een mooiheid en in een skoonheid, soos wat hy nog nooit op aarde was nie. Net voordat Jesus terugkom. God vat jou soon toe. Vandaag. God vat my soon toe. Met die agenda. Kom ons kom in sy agenda. Ouens, please man. Ok? Faciliteer verhouding, liefde. Nummer 7. Dring jou. Die liefde dring jou. 2 Korintiërs 5:14. Ons, as ons vrede het, dan, en ons voel gemakkelijk om dit te doen, dan is dit reg. hierdie is iets anders. Die liefde dring jou. Weet jy, daar kan een passie, daar kan een welis jou dring. Daar kan een vrees jou dring. Die goed is allemaal gelinkt met mekaar. Allemaal gelinkt met mekaar. Hallo? Daar is hierdie energie, hierdie drijf in jou. Maar die drijf sal vanuit Godse liefde wees, dat die liefde jou dring, jou drijf, the love compel us. Of daar sal een vrees wees wat jou drijf. Wat gaan jou drijf, my broer, my sis? Liefde vir geld, geld gaan jou drijf. Liefde vir genot, genot gaan jou drijf. Liefde van jou, vir jou, net jouself. Net selfsugtige liefde vir jouself. Jy gaan jou drijf met wat jy wil hê. Maar jy gaan nie so attitude hê nie. Dit gaan baie heilig lyk. Maar het is net, is focus meer op myself. Of dan, in dit als, een vrees, wat my sal drijf. Maar al hoe die vrees uit is, is dier die liefde wat die volmaakte vrees uitdryf. Maar, dis die liefde wat my dring. Mag Godse liefde jou dring. Mag Godse liefde jou dring. Dit is wat in jou gebeur. Hier is ons het drijf in my, as die liefde nie verkoel het nie. As die liefde verkoel het,
Automatisch gaan die ander goed my dring. Klaar. Nummer 7, 8. Gee inhoud aan intimiteit. Liefde gee inhoud aan intimiteit. Daar is intimiteit, my broer, my sis. Jy kan intiem wees met jou slang. Jy kan intiem wees met vrees. Jy kan intiem wees met die welis. Jy kan intiem wees met vrees. Oh, come on, man. Jy kan intiem wees met die negativiteit. Intiem wees met soveel, soveel goed. Want God het jou gemaakt een wese vir intimiteit. God het jou gemaakt dat jy nabij aan goed gaan kom. Hallo? Hy het jou so gemaakt dat jy nader aan hom kan kom as wat die perfecte, perfecte, skoonste, mooiste engele kan kom. Het hy in jou een capaciteit gesit om so sy kind te wees dat jy je intimiteit in Christus kan beleef. Wat die engele nie kan nie. Hallo. Maar hierdie inhoud aan intimiteit, wat beteken dit? Liefde. Liefde. God type liefde. Maak het nie ene van een cheap, welis ding nie. En ons praat nie van, eerstens van prostitutie nie. Ja, dis een ding. Dis een ding, ja. Maar intimiteit met al die ander goedjies, intimiteit met jou eie opinie, my broer, my sis, intimiteit met, ek weet nie hoe kom praat ons vandag van die, oor die ding van vrees nie. Maar vrees het so een verwachting om homself te vestig in die nasies vandag. Afrika met miljoene, miljoene, miljoene wat skielik nie meer kos gaan kry, wat gewoonlik vanuit Oekraïne en Rusland kom. Maar hy is nie eens in die nuus nie. Goed wat in Israel gebeur. Goed wat ooral gebeur met die groot moondhede. En hierdie demoniese vestings en magte van vrees, het so een verwachting, dat hulle so hulle self gaan thuis maak in die nasies. Hallo, as jy my vrees, dan sal jy my woord bewaar. Sê die demoniese macht van vrees. As jy die vrees gaan toelaat, sal ek vir jou die beginsels gee, ek sal vir jou rede gee om te vrees. Ek sal vir jou laat verstaan, hoekom jy veronderstel is om te vrees. So begin die vrees, jy lok die beginsels, die woord van vrees. En die demoniese macht van vrees sal vir jou die rede gee. En daar is ons miljoene ter miljoene ter miljoene en die nie amper by die oor die biljoen of meer. Wat al hoe meer in vrees begin wandel oor, hey man, oor al hierdie goed wat gebeur in die wereld. Alles sal geskud word en in die skudding is daar een kese, die liefde of die vrees. Die liefde of die vrees, mag die kinders van God, die kerk van Christus, wakker wees in die nasies, om vir die nasie te sê, daar is een ander weg as hierdie vrees. En vrees is nie ek wil weg nie, vrees manifesteer homself op soveel professionele maniere. Gee inhoud aan jou intimiteit, my boet, my sis, dat jy nie net op een sondag sê, wanneer jy lied sing, I love you Lord. I love you Lord. Ek het dit nou al 50 keer hier genoem, van die lied wat geskryf is dier een vrou, wat ochtendmiddag aand in die kombuis was, en skorrelgoed gewas het, en kos gemaakt het, en daar was sy, dit was wat sy moes doen. Ek weet nie hoe groot was die gesin nie, maar, en daar in die kombuis het sy gesing, I love you Lord, and I lift my voice. En God het gesê, daar die woorde van kwaliteit, intimiteit, sal op die lippe van die nasies kom, van my kerk. God het het georganiseer, dat hy lied, want daar was diepte, dit kom uit die hart van diepte. So wanneer jy een lied sing, leer jouself op een sondag, of leer jouself wanneer jy gospel lied hoor, een christelike lied of een worship lied hoor, leer jouself een oppervlakkigheid, leer jouself om liefde cheap te maak, dier die lied te sing vanuit die oppervlakkigheid. Hier die lied te sing, terwyl jou kop hier is, jou hart hier is, daar, ons, all over the place. Of, sê vir jouself, soos wat God my met een skok, laat besef het, hoe my hart kan rondgaan, toe ek vir een maand moet stilblij, en nie een woord mag gesê het nie, met keelspecialist, het was lang terug. Weet nie of my vrou so wil gehad het, ek moet so iets doen nou nie, maar,
vir 'n maand, en in die maand, wat ek besef het van, ek sing nou die lied, maar dan, jy weet, as jy hom net van hier af sing, bewustelik, en jy dink aan ander goed, dan is dit soos in rarig, wat jy nie meer die woorde sing nie, want jy, jou gedagtes is nou daar, en jou gedagtes is nou daar. Hallo? En ek moes ek met die skok besef, hoeveel van my hart focus in die woorde, van wanneer ek kom sing. Leer jouself asseblief, om nie 'n cheap, goedkoop verhouding met God te hê. Bly eerder stil, as jy nie die lied vanuit jou hart gaan sing. Maar sê dan, Heilige Gees, help my, ek gaan nou weer begin, ek het dit hoeveel keer daarna begin doen. Maar ek was toe aanbiddingsleier al vir 15 jaar, en baie geskok oor wat baie keer hier in die hart so aangaan met fokus. Maar daarna, die Here help my, dat as ek die woorde sing, dat het uit my hart kom, dat het met 'n fokus kom. Nie uit 'n hart wat perfek is nie, 'n hart wat uitroep na God. Gee inhoud aan intimiteit. Nommer 9, laaste 2, drijf salwernij, kom ons draai eerder slavernij. Drijf slavernij uit, ons het klaar oor gepraat, vrees, volmaakte liefde, drijf die vrees uit. Jy sukkel met vrees, en jy doen al die goedjies reg, so dat jy nie meer hoef te vrees nie. Hierdie ding is klaar. Daar is nou 10 miljoen in die bank. Daar is genoeg vir die kinders. Daai ou wat gaan vir die rykdom, die skrif sê, hy gaan homself deurboor met baie smarte. Daai vrees gaan nie noodwendig uitwees nie. Maar as die vrees kamptig uit is, gaan die misleiding werk. Maar kom ons praat nie weer oor hom nie. Nommer laaste, 10, die werking van die Heilige Gees. My broer en my sis, aan die einde van die dag, daai liefde wat verkoel, as Heilige Gees nie in jou gaan werk nie, jou strategie met al hierdie 9 punte, nie, as dit nie deur die Heilige Gees gaan gebeur nie, gaan niks werk. Galasiërs 5:22, almal ken hom, is die vrug van die Gees. Die vrug van die Gees is, jy plant daai boom, en die resultaat is wanneer jy sien, daar's goeie vrugte. Goeie vrugte. Die ou wat vals is, oneg, Jesus sê, jy sal hulle ken aan hulle vrugte. Die valsheid, the fake guys, jy sal hulle ken aan hulle vrugte. Jy sal hulle ken aan die eindresultaat van hulle lewe. Die eindresultaat van hulle lewe. Jy wil 'n eindresultaat hê. In die eindresultaat, die vrug van die Heilige Gees, eindresultaat van Gees se werking in jou is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Al daai begins. Maar hy begin met die liefde. As jy toelaat dat Heilige Gees al hierdie goed in jou werk, en wanneer jy in hierdie warm liefde van God wandel, gaan jy kan een ding sê, dit is nie my goeie kees, dit was Heilige Gees, wat my gelei het, wat my in die keese ingelei het, wat my die praktyk gewys het, hoe om in dit al hoe meer te beweeg, dit was die vrug van sy werking. Een van die ander 100 skrifte wat ons kan bysit, is Romeine 5:5, ne? Die liefde van God is in julle harte uitgestort deur die Heilige Gees. So wanneer jy sê, Here, ek het nodig het om u liefde te ontvang, ja, dit is 'n keuse. Ja, dit is 'n geloofsaksie. Ja, dit is 'n gebed. Ja, dit is 'n smeking. Ja, dit is 'n begeerte wat jy voor God neerlê. Volgens die woord. En wanneer jy in die woord saamstem, dan sal dit gebeur. Ja, volgens die belofte sal jy dit ontvang. En dan aan die einde van die dag, soos wat die woord van die kruis vir jou oopgaan, van so lief het God ons gehad, is het Heilige Gees wat daai praktykliefde in jou hart uitstort. Daai praktykliefde in jou hart sal uitstort. Sê vir jou bieman, vat 5. En hy vat 5, onthou toch maar, 5 is Heilige Gees. As hy nie die liefde uitstort in jou hart nie, dat jy geen hoop nie, my boet, my sis, want God is liefde. Hy stort in jou hart uit dit wat meer van God is. Dit wat meer van God is. Dit wat meer van God is. Hy stort die liefde van God uit. Hy stort in jou hart uit meer wat van God is, want God is liefde. En wanneer jy in hierdie warm liefde wandel, wat nie verkoel het nie,
beteken het, dit is God wat deur jou leef. Wanneer die liefde in jou verkoel, is daar minder van God wat deur jou werk. Minder van sy werking. Meer moet hy in die hoek staan. Minder in die centraliteit van my leven. Minder centerstijd, maar meer daar naar die kant toe. Maar as Godse liefde in my warm is, en die liefde nie in my verkoel nie, beteken het, hier is soos een warm, levende liefdesverhouding met God, wat genoem word, liefde. Sluit daarmee af, so daarom, my broer, my sis, kom ons bid, dat dit wat in die eindtijd moet gebeur, wanneer al hoe meer die hel sal manifesteer op aarde, en die aanslag gaan die misleiding wees, en wat jy glo hier, die misleiding, teen hierdie passievolle liefde, wat moet levend wees, hier so in jou hart, dat jy sal altijd onthou, God het beloof, hy sal sy wette, sy beginsels in my hart skryf, en in my gemoed. Hy sal met sy hart vergewe, en hy sal kies om met sy gemoed nooit aan my sonde weer te dink nie. Nooit aan my sonde weer te dink nie. Dankie Hemel Vader, vir wie jy is. Dankie Heere vir die ontzaglike liefde, Heere. Heere, vergewe ons waar ons nie respect baie keer vir die liefde gehad het nie. Vergewe ons in die verlede waar, beteken dat selfs manipulering van die liefde was. Vergewe Heere, waar ons het baie keer cheap hanteer het. Ons keer draai ons rug teen oor dit, in die naam van Jesus. En ons Heere, ons ontvang die liefde. Ons ontvang die liefde, deur die Heilige Geest. Asseblief Heilige Geest, kom stort die liefde van die Vader in ons harte uit. Kom bring een werking in ons Heilige Geest, asseblief. Sodat die liefde ons sal drijf, die liefde sal lewe, die liefde in ons een inhoud sal gee aan een ware intimiteitsverhouding. Dat die liefde in ons, ons het sal dankbaar wees vir gehoorsaamheid as een liefdesaksie tot u. Leer ons so lewe, Heere, dis ons hart. Ons bid vir elke man wat, elke vrou wat hier sit, wat vrees geëntertein het. Gemeenskap gehad het met vrees, soos wat u sê, ons moet met geen duivel gemeenskap hê nie. Waar ons een verhouding met vrees gehad het, draai ons vandag, verklaar ons beëindig hierdie verhouding met vrees. Ons beëindig die verhouding met vrees. En ons sê, dankie Heere, dat ons kan lewe, saam met u en met u. In Jesus naam bid ons. En allemaal sê, Amen.